Baie mense ontwerp hul leefstyl rondom inkomste. En ek glo jou leefstyl moet ontwerp word rondom jou doel. Elke oggend voor e-pos, boodskappe of sosiale media, dan kies ek gerigtheid, alignment, bo alle besige aktiwiteite. Ek begin met God se woord. Duidelikheid van visie en doelgerigte beplanning. Waarom doen ek dit? Want wanneer doel die leiding neem, dan volg produktiwiteit. Finansiële vryheid gaan nie oor luksheid nie. Dit gaan oor ruimte. Dit gaan oor keuses. Ruimte om ja te sê vir wat saak maak of nee vir onbenullighede. Ruimte om te dien, ruimte om te kan gee, te rus en te bou sonder enige druk. Ek het oor dekades geleer dat 'n gedissiplineerde, geloofsgebaseerde leefstyl dit bring vrede, stabiliteit en volhoubare sukses. Dis wat dit skep. As jou leefstyl gejaag, deurmekaar of altyd reaksiegedrewe voel, is dit nie 'n geldprobleem nie. Dis 'n prioriteitsprobleem. Ontwerp jou dae met doel en jou finansies sal uiteindelik so begin volg. Vryheid begin met hoe jy leef, nie net met wat jy verdien nie. Volg my op sosiale media vir nog meer.